Wat leer die Hebreërskrywer ons nog oor Abraham se lewe en sy geloof? Hoe lyk geloof? Geloof vertrou onvoorwaardelik. Geloof vertrou onvoorwaardelik. Ons lees dat omdat Abraham geglo het, alles gaan oor Abraham se geloof, nie dat sy geloof iets is nie, dit is net die genade van die Here, maar omdat hy geglo het, hoewel Sara onvrugbaar was en hy al oud was, het hy krag ontvang om 'n kind te verwek, omdat hy God wat het beloof het. En hier is 'n interessante vers. Hy kyk na God en hy evalueer God se karakter. En hier is die gevolgtrekking waartoe Abraham kom. Hy het God getrou geag. Voordat ek na die volgende vers toe gaan, ag jy God getrou? Hierdie is 'n kwessie van ken ek God werklik? Ken ek, het ek so diep verhouding met God, dat ek sy karakter ken en weet, een van sy groot karaktereienskappe, God is getrou. Amen? Ok, as ek op daai plek kom en ek ken God so, dat ek weet, hy is getrou. As hy iets gesê het, he's good for his word, dan kan ek hom vertrou en ek kan onvoorwaardelik vir hom volg. Nou gaan ek verder. Die gevolg, sien, daar is 'n gevolg vir geloof, daar is altyd 'n gevolg vir geloof. Die gevolg was dat daar van een man, 'n man wat nie meer 'n kind kon verwek nie, want hy was 99, was 100 jaar oud, kinders afgestam het, so talryk soos die sterre van die hemelruim, so baie soos die sand van die see, waarvan ek en jy as gelowiges ingesluit is. Hy het God getrou geag. Omdat hy geglo het, het hy geweet, God is good for his word. As God iets gesê het, sal hy dit doen. Is ek en jy in ons verhouding met die Here op daai plek, dat ek nie goed in my eie hande sal vat, en sê, Here, u woord sê dit, maar ek dink u moet my maar nou los met hierdie ding, ek sal dit uitsorteer. Wie van julle doen dit baie keer? Here, ek weet jy weet alles, ek weet jy is goed in alles wat jy doen, maar hierdie ding kort 'n bietjie vlees. Here, hierdie ding kort 'n bietjie sonde. Dis mos, ons sê dit nie so nie, maar dis wat beteken. Here, ek moet net so 'n bietjie oorgee, ek sal hierdie ding uitsorteer, ek sal môre jou help weer roep as ek jy nodig het. Dis nie ons moet lewe nie, dis nie. En Abraham, omdat hy geglo het, kom ons volg net gou die som hierso. Abraham, omdat hy geglo het, hy het God getrou geag, het hy gedoen. En wat lees ons dan? Daar was gevolge. En ek vind jy moet dit ook verstaan. En dis, nou ons haal die Hebreërskrywer aan, wat Nuwe Testament is, dis wat hy sê. Dis wat hy sê, luister, as ek en jy hierdie goeders gaan, ek het die Here Jesus aangeneem, ek het weggedraai van my ou lewe af, wonderlik, nou leer ek God beter ken, en ek begin om vertrou vir my lewe. Loop al goed in jou lewe skeef. Wel, lees Abraham se lewe, goed, het ook maar skeef geloop in sy lewe, maar sien, wanneer ek in die Here is, en ek lewe volgens hom, dan die goed wat skeef loop, herpositioneer my waar die Here my wil hê. Ek lewe nie meer vir myself nie, ek lewe vir hom. En as die Here toelaat dat daar goed skeef loop in my lewe, dan moet ek nie aan die stuurwiel gryp nie. Want dan gaan ek die karretjie rol. En 'n paar van ons sit hier, so jou lewenskarretjie is al so amper gerol, hy lê dalk hier in die veld, omdat jy gepluk het aan die stuurwiel, terwyl die Here besig was in iets in jou lewe, vertrou die Here onvoorwaardelik. Ons probleem is, seeing is believing. Talk is cheap, show me the money. Ek wil hê jy moet eers jouself bewys, dan sal ek besluit. En die Here het hom klaar bewys, hy het niks om aan ons te bewys nie, ek moet hom onvoorwaardelik vertrou. Daar's 'n mooi insident in Markus 9 vers 23. Die pa kom na die seun toe, een van die evangelies sê die seun was duiwelbesete, die ander een sê hy was siek geweest, maar toe hoor dit ook al sê die pa kom na Jesus toe en sê, Here, asseblief genees my seun. En Jesus sê vir hom, vir die een wat glo kan alles. Weet julle hoe reageer die pa toe? Hy bid, asseblief Here, kom my ongeloof te help. Dit gaan nie oor die grootte van jou geloof nie. Hierdie man se geloof was klaar daarin dat hy na Jesus toe gekom het. Daai was die geloof klaar. En Jesus doen wat hy vra. Nou, kom ek lees net weer die vers en dan wil ek hom verder vat en hom kwalifiseer. Vir die een wat glo, kan
Nou kyk, kom ek kwalificeer dit gauw. My lewe moet ingestel wees om die woord te gehoorsaam. Daai vers is nie van toepassing op my as ek my eie agenda het en my eie lewe leef en ek besluit met hoe ek my lewe gaan leef nie, dan kwalificeer ek nie daarvoor. En die volgende ding is, ek moet ook reg leef. So met ander woorde, aan die een kant ek moet die regte inhoud glo, maar ek moet ook reg leef. En as daai twee in lyn is, dan is ek op die Here se agenda. Dan leef ek waar hy my wil hê. Ek wil nie meer goed hê ter wille van my nie. Hier is nie my selfsugtige ding nie. Hier is 'n ding van ek soek die koninkryk van die Here en dan lei hy my waar ek moet wees. Hebreërs 11 vers 6. Ek het baie gapings in my teksgedeeltes vir oggend, nê, maar ek wil hê julle moet my volg. As 'n mens nie glo nie. So as jy nou vir oggend hier sit en jy glo nie, dan is die res van die vers nie van toepassing op jou nie. Maar as jy glo, dan is die res van toepassing op jou. Sê, as 'n mens nie glo nie, is dit onmoontlik om te doen wat God wil. Wie tot God nader moet glo dat hy bestaan en dat hy die wat na hom soek, beloon. Ons dien 'n God wat wil beloon. Ons dien 'n God wat wil betrokke wees in jou lewe. Maar ek en jy moet daai onvoorwaardelike vertroue in hom stel en sê, ek vertrou u Here en ek volg u. Wanneer ek op daai punt kom, is daar 'n beloning wat vir my wag. En die beloning is nie op my agenda nie. Die beloning is daarin dat ek kan wees waar die Here my wil hê. En dis die beste plek om te wees.